is daar vars, warm brood op die tafel. Ons gaan vanmôre aan die tafel van die Here sit en ek wou eintlik laat Don vir my warm, lekker warm brood, maar ek weet net nie waar mens brood gaan kry sonoggende wat lekker warm is nie, maar dan wil ek ook nie dit verloor dat ons dit kan breek en dit hoor die kransgeluid van die breek nie. Want Jesus is so vir die gebreek. Daar stye in ons lewens wat ons die varsheid en warmte van God baie wonderlik beleef. Daar stye wat ons so naby aan hom is. Dat jy wil hê dit moet nooit verby gaan nie. Maar meestal word dit weer van jou gesteel. Meestal gebeur daar dinge, raak jy tevrede met jouself, begin jy weer tevrede raak om koue brood te eet. En dis nie te wyte aan God nie. Want God is altyd daar. God is altyd beskikbaar in die volle mate. Hy is nie partykeer sê vir jou, hoorie nou, het ek net so'n bietjie oor van myself nie. Daar 7 miljoen ander mense wat van my gevat het nie. Hier is net 'n bietjie van jou nie. Dit van my nie. Dit is altyd die volheid van God. Die volheid van God is altyd tot jou beskikking. Maar is of jy in die bakkerij van God instap en sê ek soek vars brood. Ek wil 'n broodjie. Ek het 'n broodjie kom uithaal in die bakkerij van die Here. Ek was jare gelede, dis nou baie jare gelede, was ek in die polisie gewees. En ons het hier in die oggendure in Potchefstroom het ons na Turkstraat toe gegaan, dis die bakkerij. Nou so vroeg in die oggendure het hulle spesiaal vir die polismanne die warm brood. Ek sê vir u nou, die stoom het daar uitgetrek. Want nie, dit maak nie saak hoe warm dit buite is nie, die stoom het uit daardie brood uitgetrek. Don, ek het baie keer vir Don ook van daai brood gegee. Maar die lekkerste was wanneer jy die botter daar insmelt, hè. Wie hou van die reuk van gebakte brood? O, oh man. Kan jy so 'n bietjie saamwerk? Man, warm gebakte brood is die wonderlikste plek waar jy kan wees. En hierdie plek kan vanmôre 'n plek wees waar die bakkery van die hemel vars brood vanmôre vir jou gee as jy dit wil kom haal. Want die bakkery van die Here bak elke dag vars brood. Die atmosfeer vanmôre is gelaai met God se lewe. Jy soveel van God se lewe hier te begin net so 'n bietjie om jou voel en sê net vir die een langs jou, God se lewe is hier op my. Die lewe van die Here is vanoggend hier. Die brood van die lewe en sy boodskap is vanmôre hier, die ware brood. Halleluja. Hy is die brood van die lewe. Maar sonder ek gaan sterwe as ek dit nie eet nie. Hoe graag wil jy dit hê vir verstaan u, ek is wat ek is. Ek dink daar was soveel voorregte en ek dink daar sal daar in jou lewe kom wat God as jy hom gaan toelaat om in die bakkery van die hemel uit te kom. As jy sal ingaan daarin, sal hy vir jou sê, ken jy ek is wat ek is? Weet jy dat Moses het op 'n dag vir my gevra, wie is jy? En ek is wat ek is, het hom gehelp, het hom gelei, het hom geleer. Petrus het verstaan, ek is wat ek is. Toe hy gesê, kan ek maar na u toe kom, Here, op die water? En die Here sê, kom my seun, ek is wat ek is. En toe hy na hom toe stap en sy oë begin aan die storms kyk, het hy baie vinnig geweet wie ek is wat ek is. Want hy moes vinnig sy hand in die hand van ek is wat ek is sit. Handelinge 17 vers 28. Oh, dit is vir my so mooi in die Engels, maar ek weet nie wat het hier dit vir my eerste, my kind, het hier dit vir my in Afrikaans eerste, of in Engels.
of het jy dit net in Engels? Dit maak nie saak nie. Daar sê jy. Want in hom, sê bietjie in hom, lewe ons, beweeg ons, en is ons. So sommige van julle digters ook gesê, want ons is ook sy geslag. Ek is alles van God. God is in my, God lewe deur my. Kom ons lees gou hierdie Engels. Het jy vir my die Engels, my kind? Daar sê jy. For in him we live and move and have our being. Alles wat ek is en wat ek het en wat ek naartoe beweeg is in hom. As even some of your own poets have said, for we are also his offspring. Sê vir die ene hand toe, ek is God se kind. Jo man, is dit nie my voorregte geleentheid om te weet, ek is kind van die lewende God. Johannes 10 vers 10 sê, maar ek het gekom dat julle, die dief het gekom om te steel en te slag en te verwoes, maar ek het gekom dat julle lewe, sê lewe. En dan stop dit daar, nee. En oorvloed te kan hê. God wil nie net vir jou lewe laat lewe nie, God wil nie net vir jou laat survive nie, God wil nie net hê dat jy soos 'n boemelaar ou brood en korsies moet eet nie, broer en suster, net om te survive elke dag nie. God gee jou lewe en oorvloed. En as jy met God intap, broer en suster, waarom mag ek praat nie van net finansiële goede nie, hoor. Ek praat van geluk wat onbeperk is, geluk wat geen verstand kan uitdruk nie, geluk wat die verstand te boven gaan, die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, wat julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Ek praat van dit. Geluk wat weet jy, het jy al gesien, maar weet jy, ek is nog al op een stadium in my leven, ek wil eindelijk niks mee. Dis my nogal lekker, ek hou daarvan. Ek het regtig net, die Here was vir my so goed, en ek het, selfs my karre is vir my nou fine, hoor, jammer, ek gaan nie meer BMW koop nie. Ek moet dan met dit sê, die net om my beloftes, wat ek hier kan hou nie. Een plek waar jy kan weet, ek het alles wat ek nodig het. Want daar's mense wat nooit genoeg het. Hulle sal aanhou, as hulle dit het, moet hulle die volgende ding het. As hulle dit het, moet hulle na die volgende special gaan en dit maar net gaan koop om op specials. En om my gesin en my mense in finansiële probleme sit in my. Ek sê nou nie, en verstaan my baie mooi, broer en sister, as jou vrou moet werk, is fijn. Maar as jou vrou net moet werk oor liefshede, dan bevraagteken ek dit as jy kan doen. So ek hoop nie kwalik nie, ek sê net iets wat ek my gees ervaring te sê. Daar is soveel dinge wat ons net doen om liefshede te kan hê. En dan wanneer ons dit alles het, dan sê ons maar, ek mis iets. Mis iets. 2000 jaar gelede, het die brood van die lewe die volle prijs betaal, vir sonde vergifnis. Hoor dit mooi, nie net vir sonde, die kerk staat stil by sonde vergifnis. Vir sonde vergifnis, vir siekte. Amen. Dis tyd dat ons weer God vertrou, dat hy geniet. Maar weet jy wat, my broer, my sister, ek vraag die Here, hoekom genees jy die mense meer in die kerk? Toe sê ek my, hoekom moet ek hulle genees as hulle vertrouwe in die medisyne is? As jy met vertrouwe net in medisyne is, hoekom moet God jou genees? Is jy by my? Ek dink dit gaan baie makkeliker vir ons wees daar in Borei, om weer te bid vir siek mense, want dan gaan daar ook een paar mense wees wat die medisyne kan bekostig. En hulle gaan sê, al wie ek op vertrouwe is die Here, en dan gaan die siek gaan dit doen. Dis hoe kom God in Afrika nog steeds wonder. God wat nog dooi is, wek dooi is op in Afrika. God is nog dieselfde. Maar ons het in een systeem ingegaan, waar ons nie die grootheid van God meer kan beleef nie, want ons vertrouwe is iets anders. En dan lewe in oorvloed. Abundant life. Een vol lewe. Bethlehem, en nie een in die Vrystaat. Ek hoor hulle praat hier so, man, jy moet vanavond kom, hoor. Ek dink dit gaan nou lekker wees, hoor. En jy moet regtig hier moet probeer wees. Bethlehem, wat hulle sê hier so, dis nie die een in die Vrystaat nie. Dis die een in Israel, nee. Nou, die een in Israel word genoem the house of bread. Hoe is dit dat Jesus Christus in Bethlehem gebore word en Bethlehem se naam is the house of bread?
want die brood van die lewe is daar geboor. Nou daar was 'n man en 'n vrou, Elimelech en Naomi, wat in Bethlehem gebly het, en ek gaan nou nie in diepte in die storie ingaan, jy kan dit gerus gaan lees in Rut 1, en ek gaan so hier en daar net Rut aanhaal, want hierdie man, Elimelech en Naomi, het regtig swaar begin kry, want in die huis van brood, was daar nie meer brood. Daar was hongersnood, daar was 'n tyd, hoe kan daar in die huis van brood nie brood wees? Maar op hierdie stadium het hulle die huis van brood verruil vir Moab, die wêreld. Is u by my? Ek wil hê moet vir by my stil staan vir oom. Bethlehem sien ek vanmôre as die kerk en ek sien Moab as die wêreld. Hulle het baie mense het gebly in Bethlehem, maar was daar hongersnood. En laat ek vir julle iets sê vandag, as jy bly en jy bly onder God se genade, in hongersnood sal ek nog steeds eet. Want die Here sal vir my sorg, want hy sê dit in sy woord. Hy sê ek sorg vir die mossetjie. Hoeveel te meer vir jou? So al is daar hongersnood, al is hierdie land in watter ekonomiese toestand, al is Zimbabwe in watter ekonomiese toestand, as ons regtig God in Zimbabwe vertrou, vir nie Suid-Afrika toe kom om brood te kom kry. Daar sal vir my wees. Amen. Dis makliker vir my om dit te sê, want ek bly nie in Zimbabwe. Hulle het Bethlehem verlaat en na Moab gegaan. En baie mense verlaat vandag Bethlehem. Want dit voel vir my, dis droog hier, dis honger hier. Hier is nie vars brood in Bethlehem nie. Partykeer kry die kerk die skuld en ek wil hê ja, ek wil skuld en blaam ook van die kerk se kant af vat. Maar ek wil vir julle sê, as u vars aangeraak word in die brood van die lewe, sal u in hierdie kerk aankom en u sal hierdie kerk aan die brand steek as hy nie aan die brand is nie. Dit hang nie net van die pastore af nie. Dit hang nie net af van die sangers af nie. Dit hang af is die kerk, is die liggaam van die Here, aangeraak deur die vars brood wat lê. Amen. Ons gaan na die wêreld en ons gaan hier uit en ons gaan na ander kerke toe en ek wil u ook waarsku teen alle kerke, hoor. Want as namaaksels daar's vertoons, daar's verhoogstukke wat eintlik gedoen word, maar die brood van die lewe. En ek vra vergifnis as ek iemand in die gesig val. Maar u moet baie mooi weet en onderskei hierdie Heilige Gees dat 'n kerk geïnspireer is deur God se Heilige Gees en hy verklaar die woord van die Here soos hy staan. Ja. U kan in 'n kerk wees, u kan in 'n kerk wees wat 'n hoop is. Hierdie mense gaan en hulle gaan na Moab toe. En broer en suster, die wêreld kan nooit egte brood vir jou gee nie. Die wêreld kan namaaksels maak en dit wanneer jy op slag gee en dan voel jy net, dis weer ek daar toe nog iets wat ek mis. Maar wanneer jy die ware brood eet, wanneer jy geëet het, dan sê jy, wow, ek is vervul. Om kan nie onthou toe ons nagte deur gebid het, was vir sissel. Toe ons in die kerk gebly het om te drink. Weet jy, my ouers was meer in die kerk as wat ons by ons eie huis was. Ons het nie net Sondag kerk toe gegaan nie. Ons het die Here vasgegryp. Die salwing van die Here het geval. Die vuur van die Here het geval. Mense het gebees. Die bakkery is in die hemel. Die vervaardiging van die brood is in die hemel. Maar Jesus sê, ek wil dit vir my kerk. Ek gee jou die vrymoedigheid as gelowige, as 'n regverdige, om in die genade troon van die hemel in te stap en vir jou brood te gaan haal. Jesus, as hy nie in sy kerk is nie, is daar nie vars brood nie. So jy sal baie gou uitvind, as jy onderskeidend van die Heilige Gees het, sal jy weet, as jy by 'n kerk instap, is Jesus daar. As Jesus nie daar is, is daar nie brood nie. Daar's ou kossies van vorige kerke, met vorige bedienaars, vorige dominees wat daar gestaan het, of vorige pastore wat daar gestaan het, wat daar die evangelie reg verkondig het. Maar daar is geen warmte nie, daar is geen teenwoordigheid van die Here nie, daar's nie warm brood nie, daar's stof op die rakke van die brood waar die brood moet wees. Nummer 4 vers 7 sê iets so mooi. Hy sê, hulle moet ook oor die toonbroodtafel, want weet jy, vanmôre is hierdie tafel vir my nog meer besonder as elke maand.
Ek het so 'n bietjie net gaan lees en ek het hierdie pers gesê vir my vrou, dankie my vrou. Sy het gesit met haar masjien en hierdie pers vir my gemaak wat ek so graag gehad het, want die Bybel het dit vir my so gesê, toe wil ek graag pers op die tafel sê vanmôre. Ons gaan so 'n bietjie anders, gaan ons 'n bietjie nagmaal hê. Hulle moet ook oor die toonbroodtafel 'n persdoek uitsprei en daarop neersit die skottels en die rookpanne en die bekers en die dankofferkanne ook met die altyd sê saam met my, altyd blywende brood daarop wees. Here, terwyl U daar is en U sal altyd daar wees, sal daar altyd brood op die tafel wees. U kan nie twyfel in die gee van God nie. God sê dat daar sal altyd brood op my tafel wees. En ek wil hê jy moet dit weet vanmôre. God se kinders sal altyd versorg wees. Al gaan nie deur die moeilikste tye. Jesus is hemel toe 2000 jaar gelede, maar Jesus het vir ons nagelaat sy naam in die eerste plek en die Heilige Gees prys die wonderbare naam van die Here. Hoe kan ons kerk ons sonder die naam van elke naam? Hoe kan ons kerk ons sonder 'n naam wat lewe vir ewig? O Gees van die Here, Here, roer die kerk vanmôre weer. En Lukas 10, en ek gaan dit nie, ons kan dit daar gooi, ek gaan dit om tyd te bespaar, gaan ek nie lees nie. Lukas 10 vers 10, oh, maar kom ek lees dit, want hoe kom ek tyd spaar? En die 70 het met blydskap teruggekom en gesê, Here, ook die duiwels onderwerp hulle aan ons in U naam. Die duiwel het geen mag oor jou as jy in die naam van die Here optree, en jy het die geloof in die naam. Amen. Want baie mense sê nie die naam, baie mense vloek die naam. Maar as jy die naam met geloof sê, moet die duivel hardloop, hè? So moenie as jy die naam sê dan gebeur die dinge vir God nie skuld gee nie, dat jy glo nie in daai naam nie. Toe sê vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Jy sien wanneer die Satan of enige iemand teen God optree, dan sê God net. En dan sal weer hulle straal en dan is jy nie meer waar jy is nie. Hoor wat ek hier sê vanmôre. Kyk, ek gee aan julle die mag om slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal julle ooit skade aandoen nie. Die kind van die Here is op 'n plek waar dit wonderlik is, pastoor Johan. Want weet jy, dit is fantasties om 'n kind van die Here te wees. Weet jy, hulle kan nie aan jou vat nie. Rit 1 vers 1 tot 6 sê vir ons nou van hierdie mense wat gegaan het. In die dae toe die rigters geregeer het, was daar hongersnood in die land. Daarom het 'n man uit Bethlehem Juda weggetrek om ons vreemdeling te vertoef in die veld van Moab. Hy en sy vrou en sy twee seuns. En die naam van die man was Elimelech en die naam van sy vrou Naomi en die naam van sy twee seuns Maglon en Gilead. Efratiete uit die Bethlehem Juda en hulle het gekom in die veld van Moab en daar gebly. Nou hoor nou in die volgende dele wat gebeur met jou wanneer jy uit God se plan en wil vir jou lewe gaan. Kyk nou baie mooi na hierdie deel verder. En Elimelech die man van Naomi het gesterf. En ek praat met u geestelik en ek praat met u tydelik. Moenie uit die wil en die plan van die Here uit beweeg nie. Jy gaan moeilikheid optel in Moab. Jy kan self sterwe daar, maar hoor, dit is nie klaar nie. Maar sy het met haar twee seuns oorgebly. En hulle het vir hulle Moabitiese vroue geneem, die naam van die een was Orpa en die naam van die ander Rut, en hulle daarom omtrent 10 jaar gebly. En toe Maglon en Gilead albei sterwe. Dis nie ou manne daai nie, jong manne. En die vrou sonder haar twee seuns en haar man oorgebly. Sy moet op die ou en teruggaan na die land van brood. Dat die plek van brood alleen, omdat sy beweeg het buite die land van brood. Is hier by my vanmôre. As jy uitbeweeg in die wil en die plan van die Here, gaan jy pas slaag kry. Jy gaan op die ou en terugkom, maar jy gaan skade gely het. Vers 6. Het sy haar gereed gemaak met haar skoondogters en teruggegaan uit die veld van Moab, want sy het in die veld van Moab gehoor dat die Here op sy volk aangegee deur aan hulle brood te gee. Sês vir een nou langs jy sonder brood is er dood. Sonder
Here, dis is niks. Sonder die Here kan ek soveel mis in die lewe. Ek dink hulle het so verlang na Bethlehem in daardie tye. En ek verlang so na tye waar die kerk van die Here weer kan kom op 'n plek waar ons God en al sy volheid kan ervaar. Hoor jy, so ek sê vir julle nou en ek verklaar iets vanmôre wat ek weet. Ons ervaar druppeltjies van die teenwoordigheid van die Here. Want party sit hier so en dink, jy weet, ek wens die pastoor kan net klaar kry dat ons nou by die huis kan kom. Ons het party keer 4-5 ure kerk gehou. En dan was jy hartseer om uit te gaan. Dan staan almal by die deur en sê jy, "Hey, julle moet nou gaan, joh." Jou oond nog warm? Is die oond waar jy jou brood uit haal nog warm? Of eet jy ouwe slechte brood soos 'n boemelaar? Godse bakkerij is nog dieselfde. Hoor wat sê Rut? Rut het iets uit Naomi se lewe. Sy is 'n Moabitiese se vrou. Maar sy het iets van Rut, van Naomi ervaar wat sy gesê het, ek moet met daai brood uitkom. Hoor wat sê sy in vers 16 tot 18. Maar Rut sê, moenie by my aandring dat ek u moet verlaat om agter u om te draai nie. Want waar u gaan, ek het iets by jou ervaar, Naomi, en ek soek dit ook in my hele lewe. Ek, daar's nie 'n manier wat ek terugdraai nie. Daar's nie 'n manier wat ek weer na Moab in Moab bly en aan hierdie Moabitiese mans gaan my gee nie. Nee, ek sal my nie verlaat om agter u om te draai nie, want waar u gaan sal ek gaan en waar u vertoef sal ek vertoef. U volk is my volk en u God is my God. Wat ek ruik die brood van Bethlehem. Waar u sterwe sal ek sterwe en daar begrawe word. Mag die Here so aan my doen en so daaraan toe doen. Net die dood sal skeiding maak tussen my en u. Dis 'n absolute magtige besluit. Dis nie 'n besluit, hoor jy so, Geraldine, ek gaan nie meer 'n BMW koop en dan koop ek dit oor 3 jaar. Hierdie is 'n besluit van, weet jy, ek gaan Bethlehem toe, want daar's brood net, wat die honger is, sit honger stil vir altyd. Daar's iets daar. Toe sy sien dat sy vas besluit het om met haar saam te gaan, het sy opgehou om met haar te spreek. Goed, eeu, hierdie vrou, hierdie jong vrou wat sal ek nie verander nie. Sy het al besluit geneem, sy wil my God in haar lewe hê. Sy wil die brood van die lewe, wil sy in haar lewe hê, prys sy wonderbare naam. Sy het 'n vervaste besluit geneem en sy het die oorvloed van die Here begin ervaar in haar lewe, en dit lees ons in Rut. Gaan lees die hele Rut so 'n bietjie. Vars ondervindings met die Here. Ek wil vir u sê, ons kan nie ons mensdom, ons kinders, ons kan nie die nuwe geslag los sonder 'n vars ondervinding. As ons die nuwe geslag gaan los sonder 'n vars ondervinding, gaan alles doodloop wat van God is. Hoor wat ek vir u vandag sê. Ons, die Here sal goed nog aanhou, want daar gaan mense wees wat 'n vars ondervinding. Maar vir 'n kerk wat byvoorbeeld nie 'n vars ondervinding vir ons mense wys nie, het ons 'n probleem. Is u by my? Jou kinders kan nie net op jou stories van dit wat ek nou vir u vertel lewe nie. Jou kinders moet op 'n vars ondervinding. Hulle moet sê, ek het gesien, ek het beleef, ek het ervaar hoe die teenwoordigheid. Hoor hier so in Johannes 9 vers 25, wat sê daardie man? Dis die blinde man gewees wat na Jesus gekom het, en Jesus raak hom aan, en nou kom die fariseers en die skrifgeleerdes en almal, hulle sê nee, dis nie van die Here nie, nie en also, en nou kom hierdie ou en hy sê iets hier, so hoor wat ons hele boodskap vanmôre bevestig, en hy antwoord en sê, of hy is sondaar, hulle sê sommer Jesus is 'n sondaar, of hy is sondaar, weet ek nie, ek weet nie, ek ken hom nie, ek het hom nog niks vir die eerste keer gesien vandag. Een ding weet ek, dat ek blind was, en nou sien ek. Wanneer God by jou instap, dan word die blinde siende, broer en suster. Ondervinding, 'n warm vas brood met botter. Wanneer ek hier uitstap in hierdie lewe en die dag, wil ek seker maak my kinders kry nog vars brood elke dag in die hemelse troonkamer. Want dan weet ek my kleinkinders gaan ook vars brood eet, want hulle gaan dit by hulle pappa en mamma sien en sê, ons kan nie gaan droë brood eet wanneer pappa en mamma vars brood eet nie. Ons soek die Here
terwyl hy te vind is. Ons soek die Here terwyl hy naby is. Halleluja. Hou jou kinders by die Here. Ja. Ware brood. Halleluja. Matteus 5 vers 6, ek sluit af. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Wie wil saam met my staan geword? Sê Here, ek soek vast. Vat jou broodjie, vat jou brood, vat jou brood, vat hom, vat hom. Smeer hom botter. Sien jy, ruik jy hom. Ruik jy hom. Sien jy hoe trek die stoom uit hom uit. Sien jy dit? Sien jy hoe lekker smel daai botter. So binne hom, proe hom in. Jesus altyd weer kom wat in die naam is. Jy sal niks meer nodig hê. Die ook. Kom steek ons aan my God. Heere, ek wil nooit sonder die hemelse brood wees. Ek wil deur die genade werk wat U in my lewe gedoen het, wil ek instap met vrymoedigheid in die genade troon, en ek wil elke dag een vars broodjie graal, want ek hoef nie gister se brood nog te eet nie. U het vir die volk het U so duidelik gewys, daai manne as hulle die volgende dag wou, as hulle wou berg vir die volgende dag, omdat hulle te lui was om op te tel, die volgende dag was het vrot. En U wil iets daardeur leer, gaan haal elke dag vir jou vars brood by die koning. Ek het gekom, Here, vir 'n vars brood. En as ons op hierdie tafel van die sit vanmôre, Here, kom ek en ek kom al daai broodjie en ek vat dit vanmôre, Here. Ek weet vanmôre dat ons hierdie het wat breek, dat ons kan weet vanmôre, U is vir ons gebreek, U is vir ons die prys betaal. U het alles gedoen wat ons nodig het om elke dag vars brood by U te gaan haal. En daarom bid ek en ek dank U vir hierdie gemeente. Ek bid vir 'n opwelling in hulle gees. Ek bid vir Desember maand dat ons nie sal wegdwaal van U en in ons eie gemaksig gaan sit en nooit by U brood gaan haal. Dat ons nie sal leeg terugkom Januarie sonder die genade en die oorvloed van die Here nie. In Jesus se naam bid ek dit en die kerk sê amen. Amen. Ek kan sit.